Romeine 1 vers 18 sê, want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. En die waarheid wat onderdruk word, is die waarheid wat gekom het tot iemand, maar daai persoon wil nie met die waarheid gekonfronteer word nie. Hulle wil nie toelaat dat die waarheid hulle forceer om te verander nie. Hulle weier om daarna te kyk of daarmee te deel. Nou wat is die waarheid wat onderdruk word? Vers 19 sê, omdat wat van God geken kan word in hulle geopenbaar is, want God het dit aan hulle geopenbaar. Nou, waar kom die waarheid vandaan? Vers 20 sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Nou ja, die skepping praat van 'n skepper. God is duidelik sigbaar in alles wat gemaak is. Iewers moet jy besef, dit kon nie net alles ontstaan het nie. Die waarheid is net dit. Niemand gaan aan die einde kan sê, ek het nooit gehoor of ek het nooit 'n kans gehad nie. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie kosbare woord. En Here, kom help ons net om nie die waarheid te onderdruk nie. Here, dat wanneer U tot ons spreek deur die woord of deur omstandighede of deur mense, dat ons dit sal vat en Here, dat ons dit sal bely en dat ons daarmee sal deel. Vader, dankie Here dat U nooit ophou om bemoeienis te maak met elkeen van ons nie. Dankie dat U aanhou om vir ons op die regte pad te druk. Ons eer U en ons loof U en ons prys U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.